Reg, ons is hier so saam met die afrigter van FNB Reward, Gerald Loubser. So die besoekers vandag hier so by Wanderers. Vat ons so 'n bietjie miskien deur julle campaign sover, twee wedstryde gespeel, ek dink een verloor teen Unam en toe het julle gewen teen Western Suburbs. Wat is jou takeaways van daai wedstryde af? Dis reg, ja. Die eerste game teen Unam, definitief kompeterend geweest. Ons het op stadium 24-18 voorgeloop. En toe 'n bietjie momentum verloor. En teen Suburbs het ons definitief van die begin af daai momentum behou. En ja, ek is trots op die boys. Ons doen nie goed wat ons op die oefenveld oefen. In die begin was dit frustrerend, want jy oefen en dan doen die manne dit nie. Maar ek kan al sien dat die ouens is al besig om daai goedjies nou toe te pas en ons kry die dividende daarvan. Dis so een af naweek gehad laas naweek en dan nou hierdie week julle voorbereiding vir die Wanderers wedstryd. Hoe voel jy oor julle voorbereiding? Man, ja, die af naweek breek so 'n bietjie ou se momentum. Jy sukkel maar met attendance op die veld, maar ja, ons het hierdie week en natuurlik was dit die lang naweek. Na die lang naweek het die ouens dan nou weer sterker teruggekom. Bietjie gefokus op die goed wat laas nie vir ons so lekker uitgewerk het nie. En ek glo ons behoort vandag 'n goeie refleksie van onsself te doen. Ek verwag actually dit gaan 'n tie wedstryd wees vandag wat enige kant toe flip. Okay, so Cliven Loubser het vir hulle ingeskuif en daar op losskakel. Hoe het hy ingeskakel daar by julle sover? Man, Cliven is 'n aanwins vir enige span en sy experience wat hy saambring, man, ons kan net baat van daar uit. Hy organiseer die troepe lekker. Sit die ouens lekker en soos ek sê, die samespel tussen back en forwards is definitief iets wat hy gee vir ons hy ekstra. En ek glo hy gaan vandag definitief ook 'n sleutelrol wees in ons opbou na 'n wen. So ja, ek sien uit na 'n lekker wedstryd. Okay, so in julle oorwegings vir hierdie week se spankeuse, is daar ouens wat terug is in die prentjie of wat uit is? Wat is daar? Man, ja, op nommer 99 moes ons mos nog maar vir Kurtley Bekes onttrek het weens 'n pending DC, wat noem jy dit, Uitslag. Uitslag, ja. So ons moes toe nog vir hom vervang het en 'n jong mannetjie gaan vandag sy geleentheid kry daar. Ek het geen twyfel hy jong mannetjie gaan opstep en hy gaan definitief daai man se skoene vol staan. Maar apart from him, glo ek die res van die ouens is almal lus. Hulle sien uit na die game. Ons is vol sterkte. Daar's geen beserings wat ons daarom nou hoef te worry oor op hierdie stadium nie. So ek is oortuig dat die span wat ons vandag field die beste moontlike span is wat veld kan tot sy beskikking het. As hy, sterkte.